Johannes 17 vers 26. En ek het u naam aan hulle bekend gemaak en sal dit bekend maak, sodat die liefde waarmee u my liefgehad het, in hulle kan wees en ek in hulle. Die nimmer eindigende liefde van Vader bevestig in Jesus se slotrede van sy gebed, dra twee merkwaardige, bemoedigende waarnemings, naamlik: in die eerste waarneming bring Jesus aan die lig die krag van die ewigdurende realiteit van die eienskap van die Vader-Seun verhouding in sy gebed deur te bid en 'n belofte te uiter wat groot bemoediging gee. Jesus beloof dat hy sal aanhou om die Vader aan ons bekend te maak en sal nie ophou dit doen nie. Wat 'n vooruitsig op jou geestelike lewenspad, om God as Vader meer intiem te leer ken deur Jesus Christus. Die tweede waarneming wat bemerk word is dat Jesus nie die gebed afsluit met enige gebruiklike menslike godsdienstige tradisie nie. Hy sluit net eenvoudig nie sy gebed af nie. Hierdeur sluit Jesus almal in deur al die eeue heen en in alle realms by sy ewige kragtige gewigdraande gebed wat was, wat is en wat sal wees.